Goeiemôre vriende. Dit is my lekker om bietjie met julle te gesels oor wat gebeur en gebeur het met die drie Namakwalandse kusgemeentes. Nou, die kusgemeentes sluit in Alexander Bay, Port Nolloth en Grootmis of Kleinsee. Nou, ons het so ruk terug begine saam gesels en saam droom oor die pad wat die gemeentes gaan saam stap en die pad wat die gemeentes uiteindelik moet stap en ons het 'n baie duidelike roepstem van die Here af gehoor dat die drie gemeentes absoluut nog nie vergete is nie en daar was uiteindelik 'n groot behoefte aan geestelike leiding van 'n predikant. En daarom het ons die Here se stem gevolg, daaroor gebid en daar saam met hom gedroom en saam gedroom ook as drie gemeentes. En ons het uiteindelik besluit om wel vir die drie gemeentes se predikant te beroep. Om dit moontlik te maak, het die gemeentes in 'n samewerkingsooreenkoms gegaan, deurentyd gebid, deurentyd die proses aan die Here opgedra en ons het met groot opgewondenheid iemand beroep Dinsdag, die 19de April. En sover het die man aanvaar en ons sien baie uit na hierdie pad. En ons glo ook dat die Here met hierdie man 'n besonderse roeping en uiteindelik 'n beplanning het vir die drie gemeentes saam met hulle nuwe predikant. Nou, wat dit behels het, is ons het deur die beroepingsproses gegaan en die gemeentes het besluit om in 'n samewerkingsooreenkoms te gaan wat behels dat elkeen hulle identiteit behou as gemeente, maar dat hulle saam 'n predikant gaan deel. En ons het deur al die formaliteite gegaan en soos ek sê, Dinsdag het ons predikant beroep en ons sien baie uit. En dan wil ek net getuig van goed wat plaasgevind het, hoe die Here ongelooflike mense oor ons pad gestuur het, hoe die Here met die preadvies saamstelling vir ons die mense aangewys het wat hierdie pad saam met ons gestap het en dan het ons mense gehad wat in absolute afhanklikheid van die Here gebid het vir die proses. En in die gemeentes het ons deurentyd ook gevra vir ondersteuning rakende die ondersteuning van bid. En dat ons die Here se stem sal reg hoor en sal reg uitleef. So dit was vir ons baie lekker om uiteindelik te sien wat hierdie droom gaan behels. Ons sien uit en ons is opgewonde want ons dien 'n kreatiewe God. So ons sien uit daarna om te weet wat gaan hy met hierdie gemeentes doen? Wat is die pad wat hulle saam gaan stap? En uiteindelik ook wat hy gaan bewerk in die drie gemeentes. Ons sien uit daarna om met 'n missionale hart die Here te dien en vir my as konsulent is dit baie lekker en opgewonde of 'n opgewonde tyd om saam met die gemeentes in hierdie tyd van afwagting terwyl ons wag op die predikant om te kom en dan ook die tyd in te gaan waar die Here aan die werk gaan wees deur die leier wat hy vir ons gestuur het en ook die leiers in die gemeente wat hy bijeengeroep het en wat al lankal verantwoordelikheid neem en missionale kerk wees eintlik uitleef. So ons sien uit na hierdie proses. Ons wil vir jou vra om ook saam met ons te bid, ook vir dit wat gaan voorlê, dit wat gaan gebeur en dat wat gebeur die Here se wil sal wees en dat ons kan saam droom en saam verbaas kan staan oor dit wat die Here bewerk. Ek sê vir julle dankie vir julle tyd. Ek wens vir julle 'n mooi dag toe verder. Tata.